Ag goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om weer saam te kom om U woord te open en daarin te leer Ons bid die Here asseblief dat U ons insig sal gee in vandag se lesie en die Here dat U asseblief U Heilige Gees vir ons al gee om u woord oop te maak soos wat u woord ook beloof het wat twee of meer in die naam vergader. Daar is u teenwoordig. Here al is dit oor die lig. Weet ons Here dat u gees is ook oral. En daarom Here sê ons vir u dankie dat u ons gaan lei deur u die gees in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom. Hy nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL en baie welkom by vandag se bespreking. Ons is by Woensdag 7 Desember en ons kyk na waar sê hy en voorwaardelike aanbidding. Nou ehm um, waar sê hy ehm um, is nie regtig die woord wat in Engels gebruik word nie, die een wat dit geskryf het, die lessie, hy het dit in Engels geskryf en het die woord necromansie gebruik. Nou waar sê hy is deel van necromansie. Ehm um, necromansie is die Afrikaanse woord vir uh uh die Engelse weergawe. Maar ek kan verstaan hoekom waarseer hy gebruik is van die woord waarseer hy word op baie in die Bybel gebruik. Maar kom ons kyk gou-gou wat sê die les sê. So. Ehm um, dit begin om te sê die woord voorspel word van die Griekse terme nekros dood en mantia waarseer hy afgelei. Daai moet seker 'n drukfout wees want dit is nie die woord voorspel nie, dit is die woord nekromansie word van die Griekse term nekros wat dood en mantia wat waarsêry beteken. Dit word van daardie woord af afgelei. Nou hier sê hulle weer waarsêry word al van antieke tye af beoefen wat 'n vorm is van die oproep van beweerde aktiewe geeste van die dooies. Nou weer eens, dit is nie waarsêry nie, dit is nekromansie wat ook in die Engelse lessies vir ons so gesê word in die Afrikaanse de, de, de term vir die Engelse woord is die woord necromancy. So necromancy om te verduidelik wat dit is. Necromancy word al van antieke tye af beoefen en is 'n vorm van die oproep van beweerde aktiewe geeste van die dooies om kennis te bekom dikwels oor toekomstige gebeurtenisse. Nou hierdie toekomstige gebeurtenisse dit is waar sêry wat die toekoms voorspel. En dan ook kyk ons net aan die romantiese nie ons kyk na voorvaderlike aanbidding. En hierdie voorvaderlike geesaanbidding is waar ehm um, die afgestorwe voorvaders vereer word. Uh die familielede se geeste groei hulle ehm het dan 'n invloed in die sake van die lewendes. En hierdie is natuurlik alus heidense gewoontes, maar dit kan baie aantreklik voorkom. Ehm um, vir diegene wat glo in die onsterflikheid van die siel en, en veral vir diegene wat um, die geliefdes wat hulle dood af, af of in die dood verloor het wat hulle baie baie mis kan um, hierdie tipe uh, uh, oefeninge van voorvaderlike aanbidding en nekromansie kan baie aantreklik voorkom Nou kom ons kyk na 'n gebeurtenis in die Bybel. 1 Samuel 28 vers 3 tot 5. Dit is nogal baie wat ons moet lees, maar ek dink kom ons lees deur dit. En dit hierdie gaan oor die heks van Endor. En hierdie is ook 'n gedeelte wat gebruik word om te sê sien, 'n uh, mens se gees leef voort nadat jy dood is of jou siel leef voort. Nou kom ons lees gou-gou wat hier gebeur. 1 Samuel 28 vers vanaf vers 3 en dit in die saang geskryf en Samuel het gesterwe en hulle het oor hom gerou klaag die hele Israel en hulle begrawe in Ramma naamlik in sy stad en sou het die dode beswederds en die waarsêers uit die land verwyder daarop het die Filistynë mekaar gekom en ingetrek en laar opgeslaan in Sunem en sou het die hele Israel versamel en hulle het laar opgeslaan op Gilboa Toe Saul die leer van die Filistyne sien, het hy bevrees geword en sy hart het baie gebewe. En Saul het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie, nie deur drome nie, nie deur Urim en niem nie deur die profete nie. Ons staas van julle is wat wonder wat is die Urim? Urim is um, een van die stene wat op die hoofpriester se bors was. Ehm um, En Saul sê aan sy dienaar: "Soek julle vir my 'n vrou wat 'n dode beswerer is, dat ek na haar kan gaan en haar raadpleeg." En sy dienaar sê vir hom: "Daar is 'n vroue dode beswerer in Endor." Daarop het Saul hom onkenbaar uh, gemaak en ander klere aangetrek en weggegaan hy en twee manne saam met hom. En toe hulle in die nag by die vrou aankom, sê hy: "Voorspel tog vir my deur die gees van 'n afgestorwene." en laat vir my opkom die een wat ek jou sal noem. Maar die vrou sê vir hom: Jy weet tog self wat sou gedoen het. Hoe hy die dode beswederds in die waarseis uit die land uitgeroei het, waarom stel jy dan 'n val vir my op om my dood te maak? Toe sweer Saul vir haar by die Here en sê: So waar as die Here leef, geen straf sal jou terwille hiervan tref nie. En die vrou vra: Wie moet ek vir jou laat oproep? En hy sê: Laat Samuel vir my opkom. Maar toe die vrou Samuel sien, skreeu sy hardop en die vrou het Saul ges, uh, uh, gespreek met die vrou skuis en die vrou het met Saul gespreek en gesê: "Waarom het u my bedrieg, want u is Saul self?" En die koning antwoord haar: "Wees nie bevrees nie, maar wat sien jy?" En die vrou sê vir Saul: "Ek sien 'n bodenatuurlike wese uit die aarde opkom." Nou weereens wil ek net jy moet kyk hierna. Dis nie sou wat hierdie gesien het nie, maar dis hierdie vrou hierdie dode besweder wat kwansy sien en sy dra oor wat sy sien. Dis nie hy wat dit sien nie. In vers 14, hy vra toe, hoe is hy voorkom? Sy antwoord, 'n ou man kom op met 'n mantel om. Tu sal begryp dat dit Samuel is, buig hy hom met sy aangesig na die aarde toe en val neer en Samuel sê vir Saul: "Waarom verontrus jy my? Deur my te laat opkom." En Saul antwoord: "Ek is baie benou, want die Filistyne voer teen my oorlog en God het van my gewyk en antwoord my nie langer deur die diens van die profete en ook nie deur drome nie. Daarom moet ek u geroep om my beken te maak wat ek moet doen." Nou let op hierop. Dit wil voorkom asof die Bybel sê hiersoos was daar nou 'n gesprek tussen Samuel en Saul. Nou as die mens dan gaan slaap, rus Wanneer 'n mens sterf, hoe in geen kennis het nie, hoe sê die Bybel dan hierso en Samuel sê vir Saul: "Waarom verontrus jy my deur my te laat opkom?" Ons gaan nou daaroor praat. Vers 16 lees ons verder. En Samuel sê: "Maar waarom raak pleeg jy my terwyl die Here van jou gewyk en jou vyand geword het? Die Here het dan vir homself gedoen soos hy deur sy diens gespreek het en die Here het die koningskap van jou hand afgeskeer en dit aan jou naaste aan Dawid gegee." omdat jy nie na die stem van die Here geluister en die groet van sy toren teen Amalek nie uitgevoer het nie daarom het die Here jou vandag hierdie ding aangedoen en die Here sal Israel ook saam met jou in die hand van die Filistyne gee en môre sal jy met jou seuns by my wees ook die laar van Israel sal die Here in die hand van die Filistyne gee en Saul het plotseling en sy volle lengte op die grond geval en baie bevrees geword deur die woorde van Samuel. Buitendien was daar geen krag genoom nie want hy het die hele dag en die hele nag geen brood geëet nie. Uh, nou weer eens, let wel dat hierdie vrou het gesien en gesê wat sy hoor en dat dit aan haar oorgedra word, maar dit skryf as, asof sou self met Samuel hierdie gesprek het, maar onthou daar was hierdie tussenganger geweest. Vers 21. Daarop gaan die vrou na Saul. En toe sy sien dat hy baie verskrik was, sy sê sy vir hom: "Kyk, u die dienares het na u geluister en my lewe gewag en na u woorde geluister wat u tot my gespreek het. En nou moet u self tog luister na u die dienares en laat ek u 'n stukkie brood voorsit en eet dat daar krag in u kan wees as u verder gaan." Maar hy het geweier en gesê: "Ek wil nie eet nie." Maar toe sy dienaars en die vrou ook by hom aandring, het hy na hulle geluister en opgestaan en van die grond af en op die bed gaan sit en die vroue het 'n kalf in die stal by die huis gehad en dit gou geslag en sy het meel geneem en geknie en daar ongesierde koeke gemaak van gebak. Toe het sy dit aangebring voor Saul en voor sy dienaars en dit het geëet en opgestaan en dieselfde nag weggegaan. Nou, 'n paar dinge, want die vraag word gevra watter geestelike lesse kan eh die enige veronderstelde kommunikasie met die dode uit sals ondervinding met die vroue medium van Endor geleer word. Wel in die eerste plek let op dat dit is hierdie vrou van Endor hierdie heks wat dit gesien het en alles aan hom oorgedra het. Dit word geskryf in 'n taal asof hulle twee gesprek het, maar as hierdie vrou wat dit aan hom oordra. So as ons gaan kyk na Levitikus 19 vers 31 lees ons waar die Here beveel hy sê begeef julle nie tot die geeste van af, afgestorwenes en die geeste wat waar sê nie soek hulle nie om julle jy deur hulle te verontreinig nie ek is die Here julle God ons lees ook in Levitikus 20 vers 6 en as 'n persoon hom begewe tot die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê om agter hulle aan te hureer sal ek my aangesig teen die persoon rig om hom uit te roei onder sy volkheid en ook in vers 27 van Levitikus 20 lees ons En as daar in 'n man of vrou 'n gees van 'n afgestorwene is of 'n gees wat waar sê, moet hulle seker gedood word, hulle moet gestenig word, hulle bloedskuld is op hulle. En dan lees ons ook in Deuteronomium 18 vanaf vers 9 tot by vers 14. As jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy nie leer om volgens die grewels van daardie nasies te doen nie die dag uh, daar mag niemand by jou gevind word wat sy seën ons se dogter deur die vuur laat deurgaan wat met waar sê hy golery of met verklaringe van voorkennis of towery omgegaan nie of wat met besweringe omgaan of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra of 'n gees wat waar sê om wat die dooies raadpleeg nie want elkeen wat hierdie dinge doen is vir die Here 'n gruwel en om hierdie gruwels omwil verdryf die Here jou god hulle voor jou uit Opreg moet jy weet met die Here jou God, want hierdie nasie wat jy uit hulle besitting verdrywe, luister na golaars en waarseers, maar wat jou aangaan, die Here jou God het jou nie so iets toegelaat nie. So hier sien ons in die eerste plek dat dit is glad nie toegelaat nie. God het dit verban en die rede hoekom God dit verban is omdat hierdie nie afgestorwenes is nie, maar dit is uh uh valse geeste dit is demone gefalle engele wat hulle self voordoen as hierdie uh, gest, uh, mense wat gesterf het en dan so baie mense om die bos lei en die werk van die duiwel bevorder. Nou hierdie uh, soos ons sien dode beswerders en waarseers was uit Israel uit verbanning gewees. Uh maar toe sou sien dat hy die Here verwerp is. Dit sou self hierdie vrou medium gaan raadpleeg. En ons sien ons dat hy hom gevra het om die afgestorwe profeet Samuel op te roep, ehm um, wat toe blykbaar in die vorm van 'n waarsyne gedagte verskyn het, uh en met sou praat. Die misleidende gees wat homself as Samuel voorgedoon het, het aan Saul gesê: "Môre sal jy met jou seuns by my wees." Nou let wel, dis 'n misleidende gees wat homself as Samuel voorgedoon het. So deur Saul se dode voorspelling hierdie misleidende gees blootweg deur e gedagte van Samuel verskyn om die onbybelse teorie van die natuurlike onsterflikheid van die siel te bevorder en te bevestig probeer bevestig. Dit was 'n kragtige misleiding en Saul moes van beter gewees het dat hy hom nie self moes betrokke raak in so 'n gebeurtenis nie. Maar as 2 eeue lank, meer as 2 eeue later Hierdie profeet Jesaja het geskryf en as hulle vir julle sê raadpleeg gegeeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê wat piep en wat mompel, moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die lewendes die dooies gevra word tot die wet en tot die getuienis. As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle volk wat geen daag geraad het nie. Dis Jesaja 8 vers 19, 20 en 19 vers 3. Ons vra aan die einde van die dag Hoe dikwels wanneer ons onder druk verkeer, doen ons dinge wat ons weet wat verkeerd is. Waarom is geloof, gebed en gehoorsaamheid aan die woord van God ons enigste ware beskerming teen onsself? Wat julle weet, die woord word Jesus word ook genoem die woord van God. En dit is Jesus wat in die woord geopenbaar word. En daarom is hierdie woorde van Jesus ook baie belangrik en dis die geheim. Ons moet in Jesus bly en ek sluit hiermee af. Dit is Johannes 15 vers 5. Jesus sê: Ek is die wynstok, julle die dolte. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Kom ons bid. Ewige Vader, baie baie dankie vir die les vandag. Here, ons gekyk het na Saul wat bedrieg was deur hierdie heks en hierdie bose gees wat homself voorgedoen het as Samuel. En Ewige Heer dat al het hy probeer om u woord te volg, hy deur ongehoorsaamheid nog steeds uit u wil uitgeval het. Here help ons asseblief dat ons nie in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid sal val nie, sodat ons ook vir hierdie geeste wat lewens vertel dat ons hulle lewens sal glo nie. Help ons Here asseblief om in Jesus te bly, om u woord op ons harte te skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Dats hy baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.